Ek is bly om weer vandag met jou te gesels en dat jy ingeskakel is daar waar jy jouself bevind. En kom ons gryp hierdie oomblik aan en hoor net dit wat God weer eens met ons wil deel. Nou ek wil begin met 'n vraag of 'n uitroep om te sê, sien jy dit? Sien jy dit? Nou, paar jaar terug, toe ek nog in my ouwe huis gebly, nou dit sê hele paar jaar terug, het my ouers per geleentheid, hulle het nie baie nie, op huis gegaan. En dan het ek in my broer achter gesit in die voertuig. En gewoonlik het hy meeste van die tyd geslaap, maar wanneer hy nie geslaap het nie, en my as 'n kussing gebruik het nie, was hy baie alert en het rondom hom gekyk en baie keer diere raak gesien wat vir 'n oomblik verskyn het en dan het hulle verdwyn en dan het hy uitgeroep, sien jy dit? En dan het ons kyk, waar, wat was dit? Partykeer het hy my gevang he, om te sê, sien jy dit? En dan was daar niks he. Maar ek wil vandag dit uitroep, sien jy dit? In hierdie dag, sien jy dit? Nou die vraag is, in hierdie tyd wat ons leef, wat sien jy? Wat moet jy sien? Wat baie keer dit wat ons moet sien, mis ons. En die probleem is, as gevolg daarvan, mis ons dit, as gevolg van ons is so besig, of kortsigtig, dat ons net dit raak moet sien, wat ons eintlik moet sien nie. Of, ons is so besig met dit wat ons sien, dat ons dit wat ons eintlik moet sien, nie kan sien nie. Nou wat sien ons? En juist in hierdie tyd wat ons leef, is almal gefokus op die corona, en die siekte, en dit wat hulle verloor, dit wat hulle nie kan kry nie. Mis ons dit wat ons moet sien. En ek wil vandag 'n oomblik stil staan om jou te kry om te sien wat ons eintlik moet sien. Nou kom ons gaan lees wat sê die Bybel daaroor. Jakobus 4 vers 13 en 15 en jy het al baie boodskappe uit hierdie gedeelte gehoor. Jakobus kom en hy skryf en hy sê, kom nou, julle wat sê, vandag of môre sal ons na die stad toe gaan en 'n jaar lank daar bly. Ons sal sake doen en wins maak. Julle weet nie eers wat die lewe môre vir julle inhou nie. Julle is soos die oggendmis. Dis vir 'n rukkie sigbaar en dan is dit weer weg. Julle moet eerder sê, as die Here dit so beskik, sal ons lewe en sal ons dit of dat doen. Wat hy vir ons hier wys en wat die Bybel vir ons op paar ander plekke wys, is dat die lewe kostondig is. Die teksvers sê, die mense lewe is soos die oggendmis. Die oomblik is jy nog hier, die ander oomblik is jy nie meer nie. Want almal van ons het net 'n beperkte tyd wat ons hier op die aarde is. En of dit nou deur 'n virus geknip word, en of dit nou deur 'n ander siekte geknip word, en of dit nou deur natuurlike oorsake is of ongelukke is, wanneer ons lewens eindig, is nie die manier hoe dit eindig nie. Dit is ook nie wanneer dit eindig nie. Wat saak maak nie. Dit is wat ek hier nou met dit wat ek het doen. Wat saak maak. Hoe ek my lewe leef met die gedagte wat Jakobus aan ons wil duidelik maak. Dat ons lewens is net 'n bepaalde tyd hier op aarde. Ja, natuurlik, as jy 'n koningskind is, het jy die ewige lewe, maar hier op aarde het ons net 'n bepaalde tyd. Hoe lank dit is, het geen mens die idee nie. Dit kan
van baie korte duur wees. Het kan een rukkie langer wees. Het kan dalk 'n hele paar jaar wees. Maar daai hele paar jaar is ook net 'n sekere tyd. Maar die ding is, wat ons moet op fokus, is dit. God gee ons die geleentheid om in die kort tydjie 'n verskil te maak. Die tydjie wat ek en jy het hier op aarde, het ons die geleentheid om 'n verskil te maak vir die Here. Vraag is ek en jy toegewy om dit te doen? Of het, as gevolg dalk van hierdie krisistyd wat ons nou in hierdie oomblik beleef in die wêreld, gemaak dat jy jou passie verloor het, dat jy gestagneer het, dat jy net nie meer lus het om aan te gaan nie? Moet ons tot die besef kom, maak nie saak hoe ons leef nie, in watter omstandighede ons leef nie, het ons nog steeds die geleentheid om 'n verskil te kan maak, om 'n impak in hierdie wêreld te maak. Jesus het so geleef dat hy geweet het dat hy net 'n kort tydjie hier op aarde het. En as gevolg daarvan het elke oomblik wat hy hier op aarde gespandeer het sin gemaak, het dit getel. Hy het verstaan om die tyd uit te koop. En hoeveel te meer moet ek en jy nie so 'n lewe leef dat ons werklik waar elke oomblik gebruik, elke geleentheid gebruik om 'n impak te maak hier op aarde, want ons tyd is beperk. Ons het net soveel tyd hier op aarde. Ons het net soveel tyd in 'n dag. Ons het net soveel tyd in 'n uur. Laat ons elke geleentheid aangryp om 'n impak te maak. Dis met my daaglikse leefwyse so wees dat ek werklik waar 'n Christus impak sal maak daar waar ek is. Dat wanneer ek, of ek by die werk is, en of ek by die huis is, en of ek by die winkelsentrum is, waar ook al ek myself bevind, dat ek werklik waar vir Christus impak sal maak, omdat tyd so kosbaar is. Tyd loop uit. Laat ons dit gebruik om werklik waar 'n verskil te maak daar waar ek is. Dat ons nie sal vaskyk in die huidige omstandighede, die beperktheid van die inperkings, die ander maniere wat ons nou moet inkorporeer in ons lewens nie, maar dat ons werklik waar hierdie impak sal maak, hoek al sy, waar ook al, om mense te bereik vir God se koninkryk. Daarom moet ons elke geleentheid aangryp om 'n verskil te maak. Dis moet ek met oorgawe gee, met alles gee, my tyd, my energie, my finansies, my besittings, my liefde, my blydskap, my geluk, alles wat ek het, moet ek met oorgawe gee, te gee. Moet ek eers aan God gee, maar dan moet ek dit gee aan my medemens. Ek moet so leef en doen met oorgawe dat dit 'n verskil sal maak omdat ek geleentheid tyd het. Ek wil jou aanmoedig vandag om so 'n lewe te leef met oorgawe, met alles. Want die tyd is kort. Moenie
in die oomblik vaskyk nie. Maar gee alles oor. Gryp die dag aan. Wat ons is, ons lewens is soos 'n oggendmis. Het jy al 'n oggendmis gesien? Vir oomblik is dit daar. En dan sodra die son helder toe begin het deurkom, dan verdwyn dit. So kan ons nie verseker wees dat ons vir ewig hier gaan wees nie. En daarom moet ons met alles oorgee aan God. Alles in oorgawe leef. En natuurlik wil ek afsluit daarmee. Dit alles doen ons met die krag wat God ons gegee het en gee elke dag. Want om in oorgawe te leef en voluit te leef, kan ons nie doen met dit wat uit ons eie uitkom nie. Ons het God nodig. Ons het God se ywer. Ons het God se aanmoediging, God se raad, God se leiding, God se manier in ons lewens elke dag nodig om dit uit te leef. Ek wil jou aanmoedig. Het jy dit gesien? Wat het jy gesien? My lewe is net so kort op aarde, maar omdat dit so kort is, sal ek elke oomblik aangryp om voluit te leef, sodat ek 'n impak in ander mense se lewens vir Christus sal maak. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat ek vir elkeen kan bid. Dat ons werklik waar tot die besef sal kom dat ons het 'n geleende tyd hier op aarde, maar as gevolg daarvan dat ons sal voluit sal leef vir U om 'n impak te maak sodat ander mense Christus sal sien en ook die waarde van hierdie kort tydjie op aarde sal beleef en sal leef sodat dit 'n ewigheidsimpak in hulle lewens ook sal maak. En ons sê vir baie dankie in Jesus naam. Amen.